In sokker is daar 'n interessante statistiese term wat ons nie noodwendig in rugby kry nie. 'n Speler het dalk 20 doele aangeteken, maar dan kyk hulle ook na iets anders. Hulle noem dit assists. Want soms is die doel mooi, maar die aangee was briljant. Soms kry die een ou die skare se applous, maar iemand anders het die spasie raak gesien, die bal perfek deurgespeel en die oomblik moontlik gemaak. En is nie net so in sokker nie, dis so in rugby, maar dis ook so in die lewe. Ek luister nou die dag na Trevor Noah se potgooi en iewers sê hy, ons praat baie maklik van selfgemaakte mense, selfgemaakte biljoenêrs, selfgemaakte sukses. Maar het jy regtig alles self gedoen? Het jy self die idee gekry? Het jy self die produk in die fabriek gemaak, self die vragmotors bestuur, self die mense oortuig, self al hierdie deure oopgemaak? Niemand klim tog Everest alleen nie. Niemand bou aan 'n lewe alleen nie. Niemand word wie hulle is sonder ander mense se hulp nie. En dit maak nie jou prestasie kleiner nie, maar dit moet jou dankbaarheid soveel groter maak. Paulus skryf in 1 Korintiërs 12 dat ons een liggaam is met baie dele. Die oog kan nie vir die hand sê ek het jou nie nodig nie en die kop kan nou weer nie vir die voete sê ek het julle nie nodig nie. Dis dalk een van die grootste leuns van ons tyd. Ek moet dit alleen maak in hierdie wêreld. Maar God het ons mos nie geskep om alleen te loop nie. Hy het ons geskep vir saamloop. Dalk is daar iemand in jou lewe wat 'n assist gegee het, hulp gegee het, toe jy dit nie eers besef het hoe belangrik dit was nie. 'n Onderwyser, 'n ouer, 'n vriend, 'n kollega, 'n afrigter. Iemand wat jou naam dalk genoem het in 'n vertrek waar jy nie eens was nie. Iemand wat jou moed ingepraat het toe jy wou opgee. Iemand wat vir jou die bal aangegee het sodat jy die 3 kon druk. Vandag is dalk 'n goeie dag om daardie mense raak te sien, om dankie te sê, om erkenning te gee. Maar ook dalk is jy vandag iemand anders se assist. Dalk is jou rol nie vandag om die doel te skop of die 3 te druk nie, maar om iemand anders in posisie te bring, om 'n woord van hoop te gee, om 'n kans te skep, om 'n deur oop te maak, om iemand dalk net te help glo ek kan. Want in God se koninkryk gaan dit nie net oor wie die doel skop of die 3 druk nie, maar dit gaan ook oor hoe liefde deur ons beweeg. En miskien is dit die geheim van 'n betekenisvolle lewe. Moenie net vra, hoe kan ek die 3 druk nie? Vra ook, wie kan ek vandag help om op te staan? Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, dankie dat ons vandag tot U kan bid. Here, ons wil vandag in besonder dankie sê vir mense in ons lewens wat ons gehelp het, ondersteun het, bygestaan het, in tye van hartseer, nood, maar ook in tye van voorspoed. Mense wat ons gehelp het om ons suksesse in hierdie wêreld te bereik. Maar Here, ons wil vandag ook dankie sê vir U, want ons weet, U het dit alles moontlik gemaak. En dankie daarvoor. Maar help ons ook om vir ander mense daardie geleenthede te gee, aan te bied. Daar waar ons hulle kan help, deur net 'n gebed vir hulle te doen. Net vir hulle weer moed in te praat, of vir hulle geleenthede te skep. Here, want ons is eintlik mos almal maar familie, broers en susters in die geloof. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk het iemand net nodig om vandag vir 'n oomblik stil te staan en besef dat ander mense hom gehelp het om te bereik wat hy vandag het. Tot 'n volgende keer.